hun en koekemoer. Was een van haar onderhouden wat je weet. Het is niet traag. Een Sondagkoerant is wereldwijd een van die gewildste soort koerante. Van deze maand vier Rapport, die grootste Afrikaanse Sondagkoerant in Suid-Afrika, hulle 50ste bestaansjaar. Ons het met oud-redakteurs, journalisten, fotografen en ander rolspelers gaan gesels oor die hoogte en laagtepunte van die koerant en ook talle staaltjies gehoor oor wat achter die skerms gebeur het. Wat maak een Sondagkoerant anders as een dagblad? Op een dinsdag begin je werk aan een courant en dan moet je anticiper die een zondag is hierdie courant op straat is. Waar gaan sy kop wees wat my courant wil lees? En die groot geheim is om die nuus van die week te vat en dit die Sondagkoerant behandeling te gee. Sit om deur die masjien het ons altijd gesê. Sondagkoerant is wat hulle noem boulevardkoerant. Jy is vol snaakse goedjies in die hoofkoerant. Hubert Kutse het gesê aanvankelijk. Toe ons die beeld begin, op een sondagmorgen moet jy die leser, al die lesers sy hare laat reis. Maar jy weet die waarheid van die Sondagkoerant is, daar is iets soos twee groot nuus gebeure, sê die weekblad mense, jy weet, wat op een saterdag gebeur. Mense gaan winkels toe en dan kyk hulle rugby. Natuurlijk op een saterdag is mense aan die een kant daarop gefokus om die koerant net vol te kry. Maar jy weet dat daar niks erger is as 'n koerant wat vroeg klaar is, maar vervelig is nie. Mens sit nie daar en hoop vir iets om te gebeur nie, want daar is soveel werk om te doen op 'n saterdag om seker te maak die vrae wat gevra moes word, is 'n vraag. Mens moet probeer om jou leser nie deeltemal te oorweldig met 'n ongebalanceerde dieet nie. Beteken jy moet in elke uitgawe van 'n rapport seker maak dat wanneer jy aan die einde van die laaste afdeling kom, die meningsblaaie, die leefstijlblaaie, dat jy lekker voel, jy moet dit geniet, jy moet die hele ervaring geniet. Dit beteken, dit moet, as jy denk in termen van die maaltijd, dit moet vleis hê, en aardappels, en groente, en een slaai, en nagereg. Ons sportredaksie, of voltydse sportredaksie is 2-3 mense, ons voltydse politieke redaksie is 2-3 mense, dit is klein. Dit beteken dat allemaal moet betrokken wees. Daar is nie ruimte vir passasiers nie. Is miskien nie meer die Piet Spiere van destyds nie, maar hy is steeds 'n Piet Spiere. Hy is kleiner, maar hy gee steeds die toon aan. Dis nie wat lesers wil weet nie, dit is wat lesers moet weet. Ek het al gesê Rapport en hy sit nog steeds as die wêreldse grootste gemeenskapskoerant. En sy gemeenskap is die Afrikaanse gemeenskap. Hulle bly dwars oor die land en die staat dwars oor die wêreld. En daar moet iets wees wat hulle aan mekaar bind. Net die begin van die Rapport is natuurlik was baie omstrede. Maar Naspers wat in die Kaap gesetel was, wou graag die grootste mark in Suid-Afrika betree. En toe begin hulle in 1965 'n Sondagkoerant met die naam van Die Beeld regstreeks teen Dagbreek. En dit het 'n verwoede stryd afgegee wat 5 jaar geduur het. Toe is daar 'n samensmelting tussen die twee koerante afgedwing deur die twee maatskappye van bo af. My laaste daad voor ek oorhandig het aan Koos Becker, het ek die ander 50% wat van Perskor wat aan hulle behoort het. Terry Moelman van Caxton het toe die ou romp van Perskor oorgeneem. Toe het ek na hom gegaan en gesê, baie verbaand, jy gee knock and drops uit, weet hierdie klein plaaslike koerantjies, jy weet geen benul hoe om 'n groot koerant uit te gee. En toe bied ek hom 'n bedrag aan en hy het daarvoor geval. Ons het die ander helfte gekoop, sodat Rapport weer 100% in die hande is van Naspers, wat vir my groot genoeg toe ek verskaf het. En ek dink vir die redaksie ook. Beide my ouers, my ma en pa, George en Mari, was stigterslede van Rapport gewees. So ons het groot geword, wil ek amper sê, met die hele proses. Maar in my tyd, toe ek nou in my 20s daar by Rapport ingeval het, was Rapport al groot. Die oplaag was in die 400.000, die rolperse het geknars in die aande. Die lorries wat die koerante moes vat, Suidwes toe, nou na middedee. Jy weet, daai koerant het maandag in Windhoek uitgekom, woensdag Beroendo, en hy het nog steeds uitverkoop. Ek kan nog onthou, toe ons begin werk het as journaliste, moes jy, as jy op die misdaadskool was, moes jy ry om te gaan filmsaal.
wat dit was jou, jy spring in die kar en dan jaag jy nou halfpad Nelspruit toe om te gaan films haal of halfpad Potpotch toe of so, want jy het nie, jy kon nie die goed elektronisch aanstuur nie. En dit is nie eers so lang terug nie, so dit is ongelooflik en ons is nog steeds hier. Een rapport het gegaan vir die groot story. Ek kan onthou hoe Frans Kemp op vliegtuig was destijds inbespreek om, ek dink het was Eshel de Rooi, om langsom te sit, daai sitplek, ons het contacte gehad en hulle het vir hom op een sitplek laat sit, hulle het geweet Eshel de Rooi gaan langsom sit. En die story krijg een rapport. Dit is die manier hoe rapport gedink het oor sy verslaggeving, want dit was nie net om die nuus te bring, dit was om die story achter die story te gaan haal. Ons wil goeie ster nuus skryf op een Sondag, ongeacht, without 4 of 5, wie of wat jy is. Of jy die hoogste politieke is, en of jy nou daaronder is. As jy vir een Sondagkrant werk, dan kan jy nie gaan waar die ander journaliste gaan nie. Jy moet hierdie waagstukke neem en sê, goed, ons gaan nie na die begrafnis toe nie, want tydens die begrafnis kan ons daarna toe of daarna toe gaan. Jy weet, ons sal wonderlike goed raak geboor, net omdat ons nie is waar al die kameras en jy weet waar jy al die mikrofone rond sien nie. Ek dink iets wat ons ook nogal baie goed doen en onderskei is, ons ry uit na plekke toe. Ons gaan praat fisies met mense daar. En jy sorg dat jy met verskillende mense in 'n gemeenskap praat, want eerst dan kan jy die ware prentjie kry. As jy jouself verleen op telefoon oproepe of net op sosiale media, gaan jy altyd 'n skewe prentjie kry. Ek dink wat ook fantasties is, ons doen moeite met taal. Elke kop word bedink, elke intro word bedink. Daar word geweldig baie moeite gedoen om goeie Afrikaans te gebruik. Weet, ek het altyd vir die rapportjournaliste gesê, gaan skouspel toe. Gaan na die Afrikaanse kunstefeeste toe, gaan na Carnival City toe, hier so op die Oosrand, en gaan loop daar rond en luister en kyk, luister waar praat die mense, kyk wat se klere trek hulle aan, kyk van wat se soort muziek hulle, want dis ons lesers daar, hulle betaal ons salaris. Jy moet hulle nie oordeel nie, jy kan dink van hulle toetou neem dan net wat jy wil, maar jy kan hulle nie oordeel daaroor nie. Ons is soms mitswillig, en ons is ook soms stroomop, wanneer ons voel dat ander media stemme iets miskyk wat ons glo saak maak of die waarheid is of andersins bietjie skeef getrek word in mediadekking. Maar dit help nie, ons doen dit ter wille van die moedwillig wees nie. Dit is nooit wat ons dryf nie. Ons probeer en is altyd onvolkome om ons lesers in gedagte te hou met alles wat ons doen.